Hallo, my naam is Shaniqua en ek wil julle graag vertel van my nuwe enkelsnit, Nuwe Memories, wat onlangs vrygestel is. Soms ontmoet mens net hierdie besonderse mense, maar dan draai dit nog steeds so uit dat julle baie skei. En dit sak. Dan is dit jou besluit om nie kwaad te wees, bitter te raak oor die uitkoms nie. Waar jy tyd en wyl dinge nog so deurmekaar is en jy weet nie wat gaan aan nie. Jou eie nuwe memories skep met jouself. Al is dit om net vir jou 'n lekker warm bad te tap. Al is dit om jou besig te hou met hobbies, met goed wat jy van hou. Al is dit om bietjie meer tyd in jou werk in te sit, om bietjie meer in te sit as wat jy uitkry, is nooit 'n slegte ding nie. Al is dit om iemand te bederf wat nog steeds daar is vir jou, want ons is so geneig as ons iemand verloor, dat ons vergeet van dies wat nog daar is. Dit is so verkeerd. Die Here weet wat ons nodig het. Wees net oop vir 'n uitkoms wat jy nie verwag het nie. Veranderinge en avonture en verrassings wat jy nooit gedink het op jou pad sal kom nie. En dit is nuwe memories. Gaan maak hulle en skep hulle, want jy skep jou eie geluk. Is dit ek en my nuwe?